Goeiedag almal, dit is weer tyd vir in die tonnel. Ons draf uit. Dit is 'n sportnaweek wat weer voor ons lê. Ons gereed om in ons mooi tonnel, ons nuwe tonnel wat ons al laasweek bietjie uitgedraf het, uit te draf. Wêreldbeker vir mans, rugby natuurlik in Frankryk is naby oor so 'n maand en daar's ook oefenwedstryde hierdie naweek en die manne wat seker maar die oefenwedstryde baie ernstig moet opneem ook natuurlik. Dis ook spankeuses wat op die draai is, maar dit is Suid-Afrika wat speel teen Argentinië. Ons hoor wat sê Dion Fourie en ons hoor ook wat sê Eddie Jones van Nieu-Seeland wat teen Australië speel. En dan speel Namibië ook teen Uruguay. Ook 'n opwarmingswedstryd. Ons hoor wat sê Andrew Poelman daaroor. En dan is daar groot netbal en groot sokker wêreldbeker vir vroue. Natuurlik die netbal is in Kaapstad. Ons gehoor wat sê die afrigter van Jamaica. Hulle is een van die 4 spanne in die semifinale oor die naweek. En dan die groot sokker wêreldbeker, groot prestasie vir Suid-Afrika. Hulle speel in die ronde van 16 teen Nederland. Ons hoor wat sê DStv. Alles en ook 'n paar van die spelers in daai toernooi. So hoor ek later wat sê Mike Potgieter van die rugby. Klomp mondvol aksie wat gebeur. Dit is in Namibië en ook reg oor die wêreld. Maar kom ons skop af met die sokker. Dit is die sokker wêreldbeker, is 'n groot toernooi vir vroue, 'n briljante prestasie van Suid-Afrika. Hulle klop vir Italië 3-2. Hulle is in die ronde van 16. Baie moeilike wedstryd nou. Hulle speel teen Nederland, maar jy weet nooit, in sokker kan enigiets gebeur. Daai wedstryd gaan Sondagoggend vroeg wees en dit is 4:00 die oggend Suid-Afrikaanse tyd wat daai afskop gaan wees. Suid-Afrika teen Nederland. Kom ons hoor wat sê Desiree Ellis. Sy is die afrigter van die Banyana, Suid-Afrika se sokkerspan. I think tonight, normally after a game I struggle to sleep, but I think I'm going to struggle more to sleep in the fact that they were so incredible, in the fact that while I was on the line, they were strategizing behind me, strategizing on what we could change and how we could do things. And it was real teamwork on the bench and on the field as well. And we said, we've gave everything against Argentina and Sweden, but we've got to give more. We've got to give more if we want this. And sure, they wanted it, and they left everything on the field. And that's what it's all about. And it's not just for us. Like we always say, it's for everyone back home. People got up in the early hours of the morning. And I remember the press conference yesterday where we said we wanted to send the people to work smiling, and we surely did. It's about putting smiles on the faces of the people back home, giving them joy. And I think the players realize that, because this is bigger than just us being here. This is for everybody involved in women's football. The coaches, the players that have come before, the coaches at club level. This is for them. This is for the administrators, but also for the South African Football Association and of course Cecil. The support that we've been given has just been amazing. Ja, dit dan Desiree Ellis, afrigter van Banyana en ek seker hulle gaan hulle die beste shot gee, beste kans gee vir Suid-Afrika. Wie weet, enigiets is moontlik op die sokkerveld. Natuurlik môre eers is dit Switserland teen Spanje, môreoggend 7:00 Suid-Afrikaanse tyd, en Japan speel Noorwe. Dit is 10:00 môreoggend. Dit is die sokker wêreldbeker by Australië en Nieu-Seeland. Maandag is dit Engeland teen Nigerië. Dit is Nigerië en Marokko wat ook saam met Suid-Afrika van die 3 Afrika lande is wat deur is na die ronde van 16, en dan is dit Australië wat speel teen Denemarke. Nou kom ons hoor wat sê Australië se doelwagter, my naam is Mackenzie Arnold, ook vir sy geleerdheid uit die eerste paar rondes van die wêreldbeker. Hierso is Mackenzie Arnold. Yeah, obviously coming off the Nigeria game, there was a lot of disappointment around the team, and we took a couple of days to reflect on that and review that. And then heading into Canada, we knew it was a must-win game, and we knew we sort of had to block out the noise that was going on around the camp and just focus on the game and focus on sticking together, and that's exactly what we did. So it'll be important to replicate that feeling heading into Denmark. Dit dan Mackenzie Arnold, die doelwagter van Australië wat speel teen Denemarke. En ook is dit Amerika wat 'n groot wedstryd speel. Dis ook Sondag wanneer Suid-Afrika speel. Hulle speel teen Swede. Dis 2 van die gunstelinge wat mekaar vroeg in die toernooi al tref. Is VSA teen Swede. Kom ons hoor wat sê die speler van Amerika. Dit is Lindsey Horn. En haar gevra wat sy dink sy te wagte kan wees, die span te wagte kan wees teen Swede. And this is it's the World Cup. It's the biggest stage, and teams are better and better. Some of the most competitive matches that, we've been a part of or we've seen, and, you see some of these massive teams going out of the World Cup as well. And it's crazy. But at the end of the day, it's the World Cup. This is what we're playing for. We're playing for these big matches. We're playing for these big moments, these pressure cookers. And that's what we want to be a part of. And
us being the U.S. national team, we're always going to have that. You guys always want to talk about us, and we're going to take that pressure. We're going to go with it, but we're going to, focus on ourselves and, look at everything internally and try to keep the noise out as much as possible, but, use it to our advantage too, because we're going to go out and we're going to fight, and we're going to do everything that, we've done in the past World Cups, the past major tournaments to go win this game. Dit in die mening daarvan Lindsay Horn, en ja, dit is 'n interessante toernooi inderdaad, en wie weet, dalk kan Suid-Afrika nog verrassings sorg en kwalifiseer vir die kwartfinale en hopelik ook nog verder gaan in die toernooi. Suid-Afrika net weer eens, dit is Sondagoggend vroeg wat hulle speel 4:00 die oggend, speel hulle teen Nederland. Kom ons gaan na die golfbaan. Dit is die Skotse Ope vir vroue wat ook plaasvind. Dit is 'n baie goeie sportnaweek vir vroue in Skotland, en die eerste ronde, een van die voorlopers is Madeleine Sandstrom. Sy is van Swede. Baie goeie eerste ronde van haar 6 onder baansyfer. Dit is die Naku Shibunu van Japan wat voor is op 8 onder baansyfer. Maar kom ons hoor wat sê Madeleine Sandstrom van Swede na haar eerste ronde. I think you don't really want to make it different, because I always have the mindset every par 5 I want a birdie. Every hole I want a birdie. So I think that just going into the mindset of just making good decisions, taking your medicine if you have to, and just trying to score as well as you can. I think just going out and doing the best is all I can do. I go for everything. It's like I try to not let anything hold me back, and just if I have the chance, I will, and if I don't, I will lay up and do the best I can. En dit dan Madeleine Sandstrom, ja, dit is 'n groot toernooi, Skotland Ope, Britse Ope en vir vroue wat ook binnekort gaan plaasvind, en Suid-Afrikaners wat nie te goed doen op die stadium nie. Dit is veral Ashley Buhai wat die Britse Ope laas jaar gewen het, gesukkel het 4 oor baansyfer in die eerste ronde. Leanne Pace 2 oor baansyfer en Paula Rito ook 1 oor baansyfer. So ons sal 'n bietjie beter moet vaar daar in Skotland. Ook net vinnig die wat tennis volg, dis die DC Open. Dis daar in DC is natuurlik Washington daar in Amerika, en van die voorste spelers van die wêreld daar in aksie, Taylor eerste gekeer in die mansafdeling, een van die gunstelinge, die vrouafdeling veral Jessica Pegula en Coco Gauff van Amerika, wat lyk of hulle vroeg gunstelinge is om daar in die eindstryd te speel. Dit is die DC Open daar in Washington. Kos wat advertentiebreek, so terugkom, gesels ons lekker rugby. This month on DStv Compact Plus. What you hear is excitement. Relive the magic of Aretha Franklin as the Queen of Soul delivers a mesmerizing performance in Paris. Join ex-military Major Jack Reacher as he is drawn into investigating various murderous plots in this blockbuster movie franchise. Remember, you wanted this. One magnificent prophecy, Mr. Reacher. Tag along as couples across Nigeria enjoy a rollercoaster of emotions in the build-up to their big day. Where you get it from, who made your dress. I think with that, I'm good. And take your seat at the National Athletic Centre in Budapest as the world's best compete for gold at the World's Championships. Oh my word, it was really tight the line. The Americans take it from Jamaica. It's your moment to be entertained by staying connected to DStv Compact Plus. Nou, welkom terug by In die Tonnel. Ons is hier in die tonnel lekker gereed om uit te draf. Ek het my deepiet aangesmeer. Daai tokse, ek weet nie of almal nog onthou van daai tokse, seker maar wat mense dit noem, jou rugby skoene, die metaal so op die sement, hoe dit klink as mense so by 'n tonnel uitstap nie. So ek hoor dit so in die agtergrond in die opbou na die Wêreldbeker in Frankryk. Maar kom ons kyk eers, daar's 'n paar opwarmingswedstryde wat die naweek plaasvind. 5 van hulle om die waarheid te sê. Suid-Afrika is een van eintlik 6 van Namibië speel ook teen Uruguay, en Andrew Poelman gaan daaroor praat. Ek gaan gou oor die 5 praat. Die ander 5 praat. Dit is Suid-Afrika teen Argentinië. Eerstens opwarmingswedstryd in Buenos Aires, 'n moeilike een vir Suid-Afrika. Deon Fourie, een van die spelers wat uitdraf, hy begin op nommer 6 flank. Baie goed gedoen vir die Stormers. Nou sien die Springbok trui, en daar word gereeld om gevra sy ouderdom. Hy is al 37 jaar oud, om gevra of die ouderdom nou 'n bietjie begin inhaal. Hierso is Deon Fourie. Depends what day of the week you ask me about my age, but yeah, it's been a roller coaster. Came back from France, broke my cheekbone the first Stormers game, the URC game, was out for a few months, and then everything went well. We won the URC and got my first call up, so everything just happened not as planned, as I can say, but
it's a privilege. It's a great honor, and I'll always keep pushing until I can't anymore. Jasper, was Jasper? Yeah, I think if you compare the squad from 2019 till now, there's a big chunk of guys that's still here from 2019. So that those guys got more experience, got more game time, grows players, grows men, grows a team. So I think hopefully that will be the factor of winning the World Cup again, and for the fourth time now. Yeah, I think Dion hit the nail on the head there. There's a lot of experience. Unfortunately, experience doesn't win it for you. You still have to have that hunger, and I think the desire to win the World Cup again is going to be very important. Dan Jasper Wiese, die agterman wat daar saamgesels het met Dion Fourie, en die manne sal verseker met honger wees of die honger moet wys in die vertoning teen Argentinië as hulle ook 'n plek wil maak in die Suid-Afrikaanse span vir die Wêreldbeker. Ook is dit Nieu-Seeland, hulle speel gasheer vir Australië. Dis eintlik die tweede Bledisloe beker wat hulle speel, so dis nie heeltemal 'n opwarmingswedstryd of 'n vriendskaplike wedstryd nie. Dit word in Dunedin gespeel. Vorige wedstryd is dit tussen daai twee spanne 'n week terug was dit die All Blacks wat maklik gewen het teen Australië 38-7. Eddie Jones baie grommig gewees die afgelope paar maande. Hy het nog nie gewen die afgelope 3 wedstryde ook nie. Kom ons hoor wat sê hy wat hy geleer het uit daai 38-7 verloor. 40-60 we were pretty good again without converting that to points, and 60-80 we were terrible. So we were a bit like a kite in the sky. When the wind blows high we're going well, when it's not blowing well we can't cope. So we just got to get a bit more consistency in our game, and part of it is we've got a young team. We've got a really young team. I think this is the 7th youngest team picked in the professional era, and we're going to have a bit of up and down. But what I liked about the team was how hard we competed at the start of each half, and the pressure we were able to put on the New Zealand team. Now we know that's not enough, but we've got to find a bit more on Saturday. Ja, dit dan Eddie Jones, hy is onder baie druk en dit is 'n Bledisloe beker wedstryd in Dunedin. Dit is Saterdagoggend. Ander 3 oefenwedstryde wat plaasvind, dit is Skotland wat tuis speel teen Frankryk, en dit is Wales wat tuis speel teen Engeland, en dit is Ierland teen Italië. So 3 lekker opwarmingswedstryde vir al die Skotland, Frankryk en ons dophou. Kom ons hoor wat sê Mike Potgieter, ons rugbykundige. Hy praat 'n bietjie oor die Argentinië wedstryd. Ek het by hom gaan sit en ons het lekker gesels oor Argentinië, ook gewonder oor die Skotland Frankryk wedstryd. So hierso is ek saam met Mike Potgieter. Dis Wêreldbeker 8 September spoed nou nader. Oefenwedstryd. Oefenwedstryd het baie belang, veral hierdie naweek met die kies van die Wêreldbeker groep. Daar's 'n paar manne wat hulle harte sal moet uitspeel om Frankryk toe te gaan. Ja, ek weet Jacques Nienaber het ook hierdie week gesê dat sy Wêreldbeker groep het 'n idee, maar is nog nie vas nie. Ja. En ek dink dis wat vir my opwindend is oor hierdie opbou tot 'n Wêreldbeker. Statistieke wys dat Suid-Afrika eintlik baie gemaklik met iemand soos Argentinië moet afreken. Maar ons het nou gesien die vorige wedstryd, dit gebeur baie selde dat statistiek op die veld 'n rol speel. En ek dink hier so opbou tot Wêreldbeker, hierdie opwarmingswedstryde, alles wat gedoen is, gebeur het, is nou verby, dis nou gedane sake, dis nou tot opbou tot die Wêreldbeker. En hierdie opwarmingswedstryde is van kardinale belang, veral om daai span en daai kombinasies wat jy het en so lank uitgeoefen het, eintlik nou 'n bietjie meer speeltyd saam te gee. Ja. En baie ander lande wat ook speel, net so vir die rekord eintlik as ons kyk na wat môre alles gebeur. Dit is ook Skotland speel tuis teen Frankryk. Dan Ierland speel teen Italië en Engeland en Wales speel, maar veral daai Frankryk-Skotland ene. Ons los oog daar moet dophou, want dit is 2 spanne wat op ons pad is. Ja. En veral Frankryk wat tweede in die wêreld lê, tuis veldvoordeel met 'n Wêreldbeker. Ons weet dit speel 'n baie groot rol. En ek dink Frankryk se rugby is besig om op 'n opwaartse kurwe te gaan op die regte tyd in terme van 'n Wêreldbeker voor 'n Wêreldbeker. Skotland wat nog altyd daai trots, daai tradisie het en enige span wat teen hulle speel gaan vir jou sê dis baie fisies. So daai wedstryd is van kardinale belang vir ons in terme van voorbereiding vir die Wêreldbeker vir ons groep ook. Ja, my gedagte teen Argentinië Saterdag aand, kan hulle wen? Ja, hulle kan wen, maar Buenos Aires is 'n ander tipe veld met daai skare en so en ek dink die Argentyne sal met baie passie, met baie durf en met die oog op die Wêreldbeker sal hulle daai een skalp wil eien
van 'n sogenaamde gunsteling van die Wêreldbeker ook. So dit gaan moeilik wees. Ek dink nie dit gaan 'n weghol wedstryd wees nie. Ek dink ons kan weer baie iets verwag soos hier in Johannesburg 'n baie close wedstryd. Maar ja, ek dink die Springbokke kan wen. Ja, ons het gesien Namibië wat gespeel het teen Argentinië se A-span. Moeilik om daai manne te speel, maar hopelik kan hulle wen. Ja. Gaan hierdie rugby. Gaan verseker, mag die beste span wen. Ja. Ja, dankie Mike. Ja, dit is 'n moeilike plek om te speel, Buenos Aires. En kom ons gaan na hulle rugby, Joel. En dit is 'n Wêreldbeker 2023 mans Wêreldbeker wat oor 'n maand begin, die 8de September daar in Frankryk. En ons kyk na wat die effek van beserings is so in die opbou na die Wêreldbeker en veral met die klomp oefenwedstryde wat die naweek gespeel word. Dit is Namibië ook teen Uruguay, Suid-Afrika teen Argentinië, die All Blacks wat speel teen Australië en 'n klomp van die Europese spanne ook. Is daar 'n fokus op hoe ernstig moet jy hierdie wedstryde opneem? En in rugby kan jy ook nie terughou nie en die manne moet ook gereed gemaak word vir die Wêreldbeker rugby wat op pad is. Maar die realiteit is dis 'n risiko. Daar's 'n klomp oefenwedstryde, manne kan seer kry voor die begin van die Wêreldbeker. Kom ons hoor wat sê Paul O'Connell, natuurlik 'n self 'n kaptein gewees van Ierland se rugby span, ook die Britse en Ierse leeu's. Hy's nog op die afrigtingspan van Ierland en daar's aan Paul O'Connell gevra die effek van beserings of die risiko van beserings in hierdie oefenwedstryde, veral Ierland se wedstryd as hulle teen Italië speel môre. With various constraints on it, numbers up and numbers down and wider pitches and things like that. So I think that's the most enjoyable for us because the players are getting used to the pictures they're going to see in a real match, you know, rather than the pictures they might see in a small-sided game or whatever it is. So that's been enjoyable. I think, you know, pre-season for coaches and for players is enjoyable because you haven't got the game hanging over you. You know, on a Saturday you can work really hard Monday to Friday, and you can go home Friday and take a bit of time off and recharge. So from that point of view, as a player, I always enjoyed pre-seasons, and I certainly enjoyed it as a coach now as well. Dit dan Paul O'Connell, ja, en dit is 'n moeilike groep B waar Ierland ook in is. Hulle speel teen Suid-Afrika, maar ook Skotland is in daai groep, ook Tonga en Roemenië, soos 'n moeilike groep B. Groep A ook moeilik vir Namibië. Dis natuurlik Nieu-Seeland en Frankryk wat daar wag, ook Italië en Uruguay. So dit is 'n lekker vooruitsig nog steeds. 8de September begin dit. Dit is die eerste wedstryd. Dit is Frankryk wat speel teen die All Blacks. Openingswedstryd dan net die dag daarna 9 September sit Namibië wat speel teen Italië. Lekker Wêreldbeker om na uit te kyk. Kom ons wat advertensiebreek as ons terugkom, maar hoor ons wat gebeur in Namibië en ook in die Wêreldbeker netbal. It takes heart and all the soul. A head stuck in the game. It takes every bone in your body, all the blood in your veins. And then more blood, and more sweat, more tears. All your hopes and your dreams. It takes conquering fears. It's late nights and weekends. 6 to 6s, 9 to 5s. It takes sacrifice and suffering every moment of our lives. It takes kick after kick. Being kicked when you're down. It takes fighting for hours for inches of ground. It takes every last line out. Every last second spent. It takes absolute devotion. It takes 100%. Ons is terug by in die Tonnel. Ons kyk na internasionale sport wat reg oor die wêreld gebeur en ook wat in Namibië gaan gebeur, gaan ons nou hoor by Andrew Poelman. Maar eers is daar nog 'n groot internasionale toernooi. Dit is die Wêreldbeker netbal wat tans in Kaapstad gespeel word. Baie goeie toernooi vir Suid-Afrika gewees. Ongelukkig net op doele gemiddeld, nie vir die semifinale gekwalifiseer nie. Hulle het teen Nieu-Seeland gelyk op gespeel 48-11. Ek dink almal gaan daai wedstryd onthou en vir Suid-Afrika gaan dit baie beteken. Maar dit is Nieu-Seeland wat deurgaan saam met Jamaica en ook Engeland en Australië. So dit is die semifinale tyd. Dit word Saterdag gespeel. Saterdag 11:00 is dit Engeland
teen Nieu-Seeland. Dis die eerste semifinaal en dan is dit 4:00 die middag Jamaica wat speel teen Australië. Australië wat ook goeie vorm gewys het in die toernooi, maar veral Engeland wat vir Australië geklop het, wat waarskynlik die gunstelinge is teen Nieu-Seeland. Maar Jamaica het gewys met oorwinnings teenoor Nieu-Seeland en Suid-Afrika dat hulle is 'n span wat waarskynlik hierdie toernooi kan wen. En nou kom ons hoor wat sê die afrigter van Jamaica se span. Dit is Connie Francis en daar is aan haar eerstens gevra die opbou die vorige 4 jaar of die afgelope 4 jaar sedert die vorige wêreldbeker, hoe hulle fokus was en hulle voorbereiding was. Hierso is Connie Francis. Yes, for the last 4 years, we had to overcome disappointment and, some soul searching because it was really tough losing and coming 5th place, something that we are not accustomed to for a very long time. So it's about regrouping and after the soul searching, where do we go? What do we want to accomplish? Then we took on, the task of rebuilding our side with getting some more players into our squad and pushing them, and the expectation was really good. The outcome and the eagerness of the players, the ones who plays in Australia come back and they share their craft with the ones back home. So the chemistry was always there, and the hungriness to ensure that we uplift Jamaican netball and show the world that, hey, we are capable to playing against the best, and it shows when we play at the calm. It was important for us to go out there and to show that self-discipline that is required to win a medal, and I would not say that we surpassed our expectation, because my expectation for this squad is to do extremely well, especially going up against teams who consistently play well. En dan Connie Francis, en ja, ek dink ek gaan hard skreeu vir Jamaica. Sy voel baie welkom in Kaapstad en is baie lekker om hier in die moederstad te hê. Natuurlik is dit 4:00, is dit 'n Saterdagmiddag Jamaica teen Australië. Die eindstryd hopelik vir Jamaica as hulle dit maak, gaan wees Sondag 8:00 die aand. Wêreldbeker netbal in Kaapstad. Kom ons gaan na Namibië se sport en Andrew Poelman is die man wat die beste weet. En daar's 'n klomp rugby natuurlik ook, daar's fietsry. Kom ons hoor wat gebeur alles in Namibië. En hierso is Andrew Poelman. 8 Namibiese fietsryers ding mee in die wêreldbeheerliggaam die UCI se wêreldkampioenskap in Glasgow, Skotland. Die eerste een in aksie is Eden Spanneberg, wat Saterdag in die junior vroue se padraces in aksie sal wees. Sy was die afgelope weke een van 'n uitgesoekte groepie ontluikende Afrika-ryers by 'n oefenkamp in België. Sondag sal net die topgekeerde ryers ter wêreld byeen wees vir die bergfiets wêreldkampioenskap se marathonresiese vir mans en vroue, beide oor 'n afstand van 108 km. Namibië se Vera Loser is vanjaar uitstekend op dreef in die lang afstande, insluitend 'n brons by haar eerste wêreldbeker byeenkoms in Italië. Haar naam kan dus as 'n moontlike medaljekandidaat genoem word. In die mansresies is Alex Miller ook oorgehaal vir 'n goeie vertoning in Skotland, nadat hy die afgelope weke vir 'n kort vakansie terug in Namibië was. Miller sal volgende week ook in die veldresies in aksie wees. Ander Namibiërs wat volgende week in aksie is die junior mans Daniel Haan en Kevin Lou, die onder 23 mansryer Hugo Haan en die elite vroue padfietsryers Monique Du Plessis en Melissa Hins. Wat klaprugby betref, is dit die voorlaaste ronde van die NRI Premierliga en almal behalwe FNB Western Suburbs en FNB Rio Falcon is betrokke. 'n Lekker harde wedstryd lê op Walvis Bay voor met FNB Unam wat volpunte nodig het indien hy steeds 'n buitekans vir die halfeindstryde lewendig wil hou. Die tuisspan FNB Kudus is tans redelik veilig in die tweede posisie en sal die gunsteling wees om vir hul geesdriftige ondersteuners nog 'n wenvertoning te lewer en te wys hulle is slaggereed vir die uitklopfase. Volg die regstreekste uitsending van die wedstryd op NTV, aanlyn op oneup2.com of op die Facebook bladsye van Irongo en Republikein. By die United veld in Olympia takel spanne nommer 1 en 3 mekaar ook in 'n stryd wat altyd baie belangstelling wek. Trustco United is op sy tuisveld en lyk tans propvol selfvertroue met veral sy lostrio Fedi Mazila, Dian Blom en Tiart Lindveld wat die pap dik aanmaak. Agterlangs sal Renier Benadi as loskakel begin in 'n omruiling met Henrico van Sail wat na heel agter verskuif. Elof Du Plessis maak ook sy terugkeer vanaf die reservebank. Hulle opponent Wanderers onder die kapteinskap van Darius van Solms is die naweek sonder die Holtzhausen broers DJ met 'n
kniebesering en Neil vanweë werkverpligtinge. Die gevolg is 'n interessante nuwe senterkombinasie met Christo van der Merwe wat eintlik verlede jaar triomfantelik as kaptein van die Liga wenspan uitgetree het en die belovende Dani van der Merwe. Ander name in die Wanderers span om op die uitkyk voor te wees sluit in die hakker Albert Norke, laaskakel Eugene Jantjies, heelagter Warren Ludwig en die reservestit André Rademeier. FNB Rielbot het ook 'n kans om die naweek vanaf 5de na 4de op te skuif, maar dan sal hy sy wegwedstryd teen FNB Grootfontein moet gaan wen, wat nooit 'n eenvoudige taak is nie, veral nie met Wikus Jacobs terug in hulle beginspan nie. Ter afsluiting herinner ons aan Namibië se rugbytoets laat Saterdag aand in Montevideo teen Uruguay. Die afskoptyd is om 11:00 Namibiese tyd. Johan Duisel en sy manne het laas naweek bloedneus gekry toe die Argentynse A-span hulle met 34-27 geklop het. Hierdie punteverskil van net 7 is loshande die kleinste waarmee Namibië in 6 ontmoetings teen die Argentyne verloor het. Baie word gesê oor die uitdaging wat die Suid-Amerikaners in die vaste fasette bied, maar hulle drie het ook gewys dat hulle agterlyn baie behendig was om die Namibiese verdediging te manipuleer en die spasie vir hulle drie te skep. Namibië en Uruguay sal mekaar natuurlik in September weer by die Wêreldbeker ontmoet in 'n wedstryd waarvoor beide hulle lippe aflek. Uruguay is 4 plekke hoër op die wêreldranglys en het nog net een keer tevore 'n haalskraap teen Namibië verloor, maar afrigter Alistair Coetzee se kombinasie vir Saterdag sal alles in die stryd werp om met 'n oorwinning weg te stap. Ja, dankie Andrew, klomp lekker rugby en fietsry wat plaasvind en ek sal my oog verseker hou op daai wedstryd Namibië teen Uruguay, dis 'n kleedrepetisie vir die Wêreldbeker rugby in Frankryk wat oor 'n maand begin natuurlik. Uruguay en Namibië saam in groep A by die Wêreldbeker vir mans in Frankryk. Goed, natuurlik die sokker Wêreldbeker vir vroue sal lekker wees om te sien as Suid-Afrika hopelik daar kan verder gaan teen Nederland en dan die Wêreldbeker vir vroue netbal ook 'n groot belangstelling. Lekker besige sportnaweek wat voor ons lê. Geniet dit en ons gesels weer volgende Vrydag hier in die Tonnel en tot dan 'n lekker sportnaweek en groete.